Ek groet julle in die lieflike naam van Jesus. Ek lees graag Matteus 6:31 tot 33. Hy sê, daarom moet julle julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Wat vir my vanoggend verskriklik opgeval het, is dat die Here weet dat ek hierdie dinge nodig het. Die feit dat ek dit nie prioriteit in my lewe moet gee nie, meen nie dat hy nie weet dat ek goeders nodig het nie. En dan sê hy, maar soek eers. En hierdie woordjie eers in die Engels sê hy, but seek ye first. Hierdie first impliseer dat dit my hoogste prioriteit moet wees. Om eers die koninkryk te soek. Eerste in rangorde, eerste in belangrikheid. Die woordjie soek impliseer dat ons dit met inspanning sal doen. In die oorspronklike woord is daar die gedagte dat hierdie soek met inspanning sal gebeur. So ons het regtig nodig om ons in te span om die koninkryk van God te soek. Nou waarna soek ons wanneer ons die koninkryk van God soek? Wel, by implikasie soek ons na God self. Ons soek God self. Nou, dit is wyer as dit, en ek wil graag net u begrip so bietjie probeer verbreed dan, deur vir u Romeine 14:17 ook voor te hou. Net om so bietjie 'n wyer begrip van die koninkryk gedagte te gee. Hy sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. So hy kontrasteer ook dan twee dinge teen mekaar, spys en drank teenoor geregtigheid en vrede en blydskap. Waar hy sê, die Here weet ons het iets nodig om te eet en te drink. Ons het nie nodig om daaroor bekommerd te wees in Matteus nie, sê hy dan ook vir ons, maar geregtigheid en vrede en die blydskap in die Heilige Gees, dit is die koninkryk van God. Dis waarna ons soek. En ek wil u aanmoedig, kom ons soek die Here. Here, baie dankie dat ons u mag soek, en ek bid dat u ons help, dat ons met inspanning sal soek en dat ons u sal vind, is my gebed in Jesus naam. Amen.